Dis ek wens ek het baie geld gehad. Wens jy 90% van die wêreld. Dis die wêreld kan voetsek, man. Ons het net nog 'n rat in die onderwysmasjien. Laerskool, hoërskool, universiteit en wat los dit jou mee? 'n Mooi papier en 'n berg studieskuld. Ek gaan nog steeds swat. So imagine net al die talent wat daar rondloop. Talent wat jy nie gaan kan bekostig nie. Fuck it. Daar moet 'n makliker manier wees. Is jy mal? Jy kan mos nou nie hier binne rook nie. Ontspan, man. Maak die venster oop, okay? Ek weet in elk geval nie hoekom jy worry nie. Jou ouers is nie hier nie. Nice. My ouers is by 'n begrafnis, meanwhile stook hierdie plek vol. Vriend van die jaar. Shut up, man. Dis in elk geval jy wat my dryf na hierdie goed met al jou eksistensiële kak. Jy weet ek's reg. Kom, jy is die slim een, wat doen ons? Kom ons Google how to get rich quickly. Absoluut nie. Ek wil dit nie hoor nie. Nee. Jy het nog eers hoor wat ek wil sê. Ek wil dit nie hoor nie. Oh, Is jy fucking mal? Ek weet jy luister jou porn op jou hardste volume nie. Blietta die Maxie moet hier inkom. Moenie worry nie, ek roep haar sommer gou vir jou. Seks verkoop. Die genesis van internet is pornografie. Luister vir my. Ons skiet 'n video, laai dit op die internet, sit ads voor en agter en voor jy sien bereik ons die trending blad. En dis wanneer die geld inkom. Nie rande nie, maar dollars, my ou. Klipharde Amerikaanse, internasionale, Arabiese oliekartel se dollars. Dis tyd vir koffie. Jy is mos 'n natural, man. Jy het mos daai DSLR kamera. Jy neem mos al daai kaktroues af en goed. Jan, my maat, het jy al 'n witbrood slaapkamer afgeneem? Ja, Koos. My tannie het my spesiaal Mosambiek toe laat vlieg sodat ek haar eerste pomp as getroude vrou kan afneem. Nou toe nou. Nie net jy kamera nie, maar jy's 'n porn veteran ook. Soos ons hoef eintlik nie eers 'n location te kry nie. Ek dink ons skiet dit sommer hier agter in die houthuisie in die tuin. Wil jy ons moet dood lê? 6 voet diep in die grond. Houthuisie, houtkapper, boutkapper. Boutkapper 1, 2, boutkapper 3. Ons maak dit sommer 'n hele Afrikaanse reeks. Hoekom nie? Mense like mos daai Franse seksflieks. Hoekom nie in Afrikaans nie? Waar gaan ons akteurs kry? Sterre, Jan. Mens noem hulle porn sterre. Onthou daai langbeen Sunny? Sy het mos ons vertel van haar antie wat so strip. Ons kan altyd daar begin. Langbeen of nie, papi, solank dit om my nek is. Sis man, dit spyt my om jou vriend te noem. Ja, maar daar's een probleem. Ons moet nog 'n man kry. Hierdie gaan nie maklik wees nie. Wel, ek is kameraman. So dit beteken jy gaan vir Sunny se tannie spyker. Is jy bedonderd? Almal gaan my gesig sien. Ek het nog eers seks gehad en jy wil ek met 'n vreemdeling spyker. Wel, die was jou idee. As ons 'n ander ou kry, vat hy die winste. Doen dit vir jou toekoms. Doen dit vir jou maagdheid. Doen dit vir jou land. Okay, chill. Klim net van jou preekstoel af, asseblief. Dit is nou kuns. Ons gaan geskiedenis maak. Is jy mal? Wil ek met my bloody virginity verloor? Wat? Is jy mal? Wil ek met my bloody virginity verloor met 'n hamburger sak oor my kop? Jy laat dit erger klink as wat dit is. Hierdie is untapped market. Ons het die potensiaal om 'n video viral te maak. Okay, fine. Solank jy net nie my gesig sien nie. Ons moet in anyway nog 'n stripper kry. Ons kan vir Sunny WhatsApp om haar tannie se nommer te kry. Is jy bedonderd? Sy gaan mos dan weet wat ons aanvang. Ja. Okay, fine, ons kan dit dalk van iemand anders se foon af doen. Daai Petrus ou. Ja, sy sal enigiets doen vir hom. Hy oefen mos elke middag swem by die skool. Dis ons ticket in. Draai sy geboortedatum. Fuck moet ek weet wanneer hy gebore is? Ons almal is dieselfde jaar. Okay, shit. Okay. Kyk, okay. Okay. Ek kan sê sy's lus vir my. Wat was dit? Kyk hier, laat ek dit insit, Kyk hoe hier so sit. Okay, wie? Ek weet jou. Okay, cool. Okay. Delete, delete. Oh shit. Kom bro. Ja, chill. Okay, let's go. Wat skryf ons nou eintlik vir 'n stripper? Wat van ons vra haar of sy in ons video wil wees en hoeveel dit sal kos? Wat dit gaan kos? Seriously, daar gaan al my spaargeld. Onthou, ons gaan baie geld maak. Ek gaan ook geld insit. Plus, jy kry 'n free pomp en ek moet 'n virgin se sekstape afneem. Jy het nou regtig aan die kortste riempie getrek. Kom ons praat nie oor die kleinste riempie nie. Just man. Kom aan, son, skryf nou die fucking SMS. Wat van 'n casting session? Okay. Ons vra haar of sy in ons video wil wees. Sy kom oor, strip en ons neem dit intussen af. Ja, maar sy gaan mos nou nie verstaan as ek hier random in die agtergrond chill met 'n hamburgersak op my kop. Dit gaan nie werk nie. Nee man, in 'n casting session vra ons of sy saam met jou wil act. Ons maak dit duidelik jy's 'n stand-in tot ons geld kry vir die movie. Okay, cool. So basies 'n appel vir die donkie. 'n Wortel vir die donkie. In ons geval 'n wortel vir die stripper. Okay, sit. Skryf. Okay, Okay. Miss Brandy, my partner and I are in the pre-production phase of making a movie. We'd love to invite you for a casting session. Yes. Okay. We believe we have the perfect role for you. Yes. Okay. Stuur. Okay, so. John, jy's altyd laat met die blerrie betaling. Nou vra ek vir jou, was ek nog ooit laat vir 'n kliënt of 'n show? Nee, maar jy moet verstaan, jy weet mos hoe werk dit. Oeh, wag, hier kom 'n SMS deur. Luister Vanilla, ek moet vir die kliënt laat weet hoe laat jy daar gaan wees. Betaal my en dan sal ek die show doen. Verstaan jy my? Dink jy nie jy's bietjie onredelik? Het ek jou al ooit? Hulle soek my vir 'n movie, so fok jou. Luister Vanilla, ek gaan vir 'n casting vir die movie. Die company soek my. Nee, Vanilla. I am going to make a lot of money, sweetie. Wat vat sy so lank? Ek weet nie, miskien strip sy ergens. Die tyd van die dag. At this moment, I am without work. I am available anytime. Sy sit sonder werk. Miskien lê sy vir werk. Dan sal sy verniet vir ons werk. You don't have to bring anything, just yourself. Jy kan nie dit vir ons sê nie. Net hoekom sy kaal hier aan. Ek sal besurk gaan teen die houthuis se muur. Sy is 'n stripper. Sy moet iets aan hê voor sy kan strip. O, natuurlik. Ek sien dit klaar in my brein. Fuck it, ek Ek is so nervous, ek is nie eers lus om te eet nie. Jy beter eet. Die laaste ding wat ons wil hê is 'n virgin midpomp en 'n stripper uitbaas. Woehoe. Ek is bly om julle tweeetjies te sien. Mamma en pappa het gevra dat ek 'n oogie oor julle gooi. O, verbeel ek my of het ek vroeër 'n vrou hoor gil? Het julle dit ook gehoor? Nee tannie, dit was net 'n horrorfliek. So vroeg die oggend. Julle moet ook maar leer, hoor. Eindeksamen is nie speletjies nie. Nee, ag, moenie worry nie tannie, ons leer kliphard. Praat so van die tyd, daai biologie handboeke gaan nie hulle self leer nie. Tjom, as tannie Maxie uitvind wat ons hier doen, brand ons gatvelle. Daar is 'n slot op die hek en ons kan iets voor die hek sit dat kinders nie inkom nie. Ja, op psikokos. Like it. Oh shit, sy is hier. Wat maak ons nou? Het jy vergeet hoe 'n hek werk? Kom Koos, as ons nie nou gou maak nie, klop jou pomp by 'n ander huis aan. Dis reg, vandag is my dag. Rietjie, ek is nou so nervous. Yes, you can come inside me. I mean, sorry, you can come here with me together where I am. I mean, you can come everywhere here. Hi julle, waar moet ek parkeer? Net hierso tannie. Ja, dit is reg so. Welkom, welkom. Hi, ek hoor julle is Afrikaans en geen tannie nie, hoor jy vir my? Goed so tannie. Ag, ek meen Vanilla. Noem my sommer Karen, Karen Koekemoer. En jy's ek's nou so bedonderd in vir my agent. Agent. Bloody agent. Hoop met jou Malema So let's get down to business, boys. Waar is julle producer en director? Dit is ons, bly te ken. En waar is die casting vandag? Dit is hier agter in die tuin in die houthuisie. Ja, is alles klaar reggemaak. Volg my. Okay, wat doen ek en waar? Jannie sal jy op spoed kry, hy is hier regisseur. Tannie, ag, ek ben Karen, yes, dit is reg voor jy daar so staan. Wat lyk dit vir my, julle oudjies weet nie wat julle doen nie. Is dit julle eerste keer? Vertel my wat julle wil doen en dan mag ek julle dalk net help. Yes, ek is so gatvol vir my bloody agent. Agent? Ja, my agent. Hy neek my rond like nobody else's business. Ek moet geld maak en vinnig. Wel, jy is op die regte plek. Ons wil 'n video maak, dit op die internet post, likes kry en dollars maak. Koue, harde, Midde-Oosterse olie-Amerikaanse dollars. Koos hierso, gaan saam met jou in die movie speel. Hy gaan saam met jou act. So waar is julle skrip? Ons het nie een nie. Julle gaan moet improvise. Dis 'n short movie. Van? Van twee mense wat... Wat doen? Dit is 'n kort movie van twee mense wat... Wat seks met mekaar het. Ek en hy. Nee, boys. Ek sal hom verlei. Maar seks is definitief van die tafel af. Ja, natuurlik. Ons wil glad nie pon maak nie. Net verlei. Dalk 'n lussie of so verloor. Jy weet, dis wat ons bedoel. So, hoe maak 'n mens geld uit so 'n movie uit? Hoe seks seer, hoe beter. En dan, hoe meer likes ons kry, hoe meer geld maak ons. En wat kry julle daaruit? Ek wil die helfte hê. 50% dan pluk ek net so ietsie af. 100% dan pluk ek sommer alles af. Maar ek is die director, kameraman en editor. En ek is die akteur, ek meen soos... Okay, fok. Ons split dit in derdes, maar net die een keer, hoor julle vir my. Okay, kom ons kyk net of ons hierdie eers een in die kant kan sit. Daar is net een probleem. Ek kan nie regtig my gesig inkry nie. Wat 'n spring chicken is jy dan? Is jy ten minste 18? Ja, ek het verlede maand verjaar. Ek het al my lisensie. Driver's license, obviously. Nou, hoe moet ek jou verlei as ek nie eers jou gesig kan sien nie? Aha. Voilà! 'n Doos op 'n doos. Wil julle twee dose nou nog op kamer hier ook skiet? Nee, dit gaan nie werk nie. Glo my, dit sal. Ek kyk baie YouTube video's. Bizar video's. As my ma my so sien, sal sy my doodmaak. Ek sal niks erf nie. Okay, kom ons kry dit net oor en verby, want ek het nog 'n show om ook later te doen. Okay boys, draai vir my om. Ek wil net so klein bietjie meer gemakliker word. Kom, jy moet sekerlik ook regmaak. Okay. Is julle manne gereed vir my? Neem julle posisies. O, ek love jou leopard print onderbroek. Rrr. Ja. Weer daar's 'n leopard in my onderbroek. En aksie. Sjoe. Dis bliksem. Nee, wow, kat. Nee, wat's nou fout? Ek kan nie fucking sien nie. Speel net jou rol, jy kan mos die fliek na die tyd kyk. Dit is maklik vir jou om te sê, ek wil ook mos al kyk hoe sy strip. Ons kan mos nie jou gesig wys nie, wil jy onterf word. Shut up en doen jou ding. Okay, fine. Okay, let's go for take 2. En aksie. Kom hier so my mooi. O, Jessie, is jy okay? Is jy okay? Ons sal 'n ander plan moet maak, dit nie werk nie. Kan ons net van gate hier instel? Yes, daar's 'n skerm hier. Kry dit gou vir my asseblief. Is jy okay? Ja, ek's fine. Wys Ek's fine. Ag nee, Jessie, julle. Ek kan mos nie van 'n sakkie sonder oë in nie. Toe maar wat, jou ma sal nie jou oë kan herken deur die sak nie. Dis ook fyn. Kan jy sien? Is dit beter? Okay. Pas op dan jou kop. Staan by. Take 3. Woof! Keep on going! Keep going! Keep going! Hoe fuck het die kom het nou? O, fuck, die polisie is hier. Ek kom nou. Dit maak twee van ons. Waar is sy? Ek weet nie waarvan Ek jy speel nie games nie. Vir jou bliksem ek. Johnny! Wat 'n siek kak gaan hier aan? Hierdie is Koos, ons actor, en hierdie is Jan, ons kameraman, en ons maak 'n movie. Hulle is my nuwe partners. 'n Ou met 'n sak op sy kop en 'n pipsqueak. Hoe het jy my gevind? Ek het 'n trekker op jou foon gesit. Nie bad vir 'n agent nie, hè? Ja, maar dit gee jou nie die reg om net hier in te kom nie. Wie die fok is jy? Los hom, Johnny, los hom! Johnny! man. Tok tok. O. My genade, maar daar's baie van julle. Jan, is jy nie net geseën met so baie vriende nie? Toe jong man, moet my nou so aangluur. Kom help jou tante toe. Koos, bring daai kers nader en steek dit in die koek vir my. Ja, dis ook die enigste steek wat ek vandag gaan kry. Wat sê jy, steek? Ja, steek dit in en moenie oor die vanilla icing worry nie. Mooi so. Koos, ek weet dis warm, maar vragtig. Trek tog ietsie meer aan. Hm? Vir wat is julle so gevrek? Toe, dame, wat is jou naam? Ek is Vanilla. Vanilla koek. Vanilla brandy. Nee, daar is nie alkohol in my koek nie. Toe, sny. Soek almal 'n stukkie. Kom Vanilla, ons moet gaan. Dankie vir die koek en die uitnodiging, maar ons het dan 'n afspraak. Wag so 'n bietjie. Wag so 'n bietjie. Wag so 'n bietjie. Johnny, is dit jy? Toe kyk vir die tante. Jene, Johnny, jy het so mooi groot geword. Jy's mos nog Peggy se kind. Hoe gaan dit met haar? Nee. Jy gaan nêrens nie. Kom eet koek. 'n Man moet mos eet. Hè?